Goeienaand vriende, baie hartlik welkom. Ken een van julle iemand wat lanklaas sonde gedoen het? Want wil julle nie vir hom 'n boodskap stuur en sê hy moet gou iets doen nie, want die duiwel is weer vanaand by die uitsending, laat hy hom net iets kry om hom mee besig te hou, want om een of ander rede kry ons nou nie die besigheid aan die gang. Maar in elk geval, ons sal nou nie die duiwel werk gee nie, hy werk genoeg. Kom ons begin ten minste met 'n paar liedere. Ek hoop julle is reg vir 'n aand in die Here se teenwoordigheid as ons vir mekaar moet probeer vra kom daar iets goeds uit ellende. Want ek dink dit het alles te doen met die manier hoe ons partymal sal sê maar alright, as daar iets goeds uitkom, dan is ek bereid om dit te vat. So dis die vraag wat ons vanaand gaan probeer antwoord. Maar kom ons begin met 'n lied. Pragtige lied wat getuig in die hemel is die Heer. Vriende, kom ons sing 'n volgende lied, lied nummer 411, wat sê, kom almal, laat jou stem verrys, kom laat ons die verlosser prys, halleluja, halleluja. Dan hierdie belangrike woorde, die Heer laat duisternis verdwyn, hy is die lig,
wat helder skyn. Daar waar ek en jy dalk op pad is en ons weet nie lekker watter kant toe nie, want het voel vir ons of ons nie kan sien nie. Daar is hy die lig wat helder skyn. Kom ons sing vers 1 en vers 2. Lied nummer 308 sê, neem my lewe, laat het Heer, u gewy wees, meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Die derde versie sê, neem my stem en laat my sing, aan u Heere hulde bring. En dan, om aan te sluit by vanoggendse boodskap, laat my mond die boodskap dra, hul sal vind, wat na u vra. Kom ons sing vers 1, vers 3 en vers 5 van lied nummer 308. Vriende, baie, baie welkom, die van julle wat intussen by ons aangesluit het. Nou kan ek julle rustig groet, daar is nog steeds die uitsending nie, maar ons het dan vir allemaal gesê, ons gaan dit na die tyd op uitstuur, so. Sê gou vir mekaar naand, julle is ons nou eintlik allemaal hier vir die lieflike sop en broodjie, so. Sê gou daar hallo en al die ander mooie dinge. Meeste van julle lyk aansienlik meer uitgerus as ek, want anders is anders Sondag wat ek daarom so kansie het om net my ooglede se binnenkante te gaan kyk, ek moes nou by die ouwe thuis wees vanmiddag, so ja, maar jylle lyk mooi uitgerus, ek gaan al lank al slaap en leen rol jylle nog rond, ne, so,
Vriende, ons probeer ons bes om in die voetspore te loop van 'n onverklaarbaar almagtige God. Ek het so 'n notaatjie vir myself gemaak toe ek en die reeks is ons 'n voortgaande proses, want ek gaan werk nog elke dag weer by van die vorige dag af. Maar ek het vir myself so 'n notaatjie gemaak, ek begin voel soos toe ek 'n kind was, waar jy in pa se voetspore probeer loop het, maar my pa was partymal so 'n bietjie aspris, as hy nou so op die sand loop, en ek het dit met my kinders ook gedoen, dan gee jy nou net so 'n bietjie 'n langer tree. Kyk, dan moet hulle nou nie, dan kan hulle nie meer saam tree nie, dan moet hulle so springetjie vat, om te probeer om in jou voetspoor te land. Dit lyk vir my as ons oor God praat, dan land ons nie altyd so lekker in die voetspoor nie. Doodgewoon omdat hy God is. Omdat hy sê, ek is wat ek is. En jylle kan nie, jylle gedagtes, dit sê die Bybel, jylle gedagtes is nie my gedagtes. So, as jy op hierdie stadium dalk begin voel, sjoe, ek is absoluut oorweldig, ek verstaan nie hoe die verskillende dinge op my lewe inspeel nie, dan wil ek amper vir jou sê, dit lyk vir my, dit is hoe dit is, as ons groot voetspore probeer voltree. Maar dan gebeur 'n ander interessante ding. Julle sou dit saam met my gedoen het. As 'n kind so in jou voetspore loop en hulle raak te ver agter, dan tel jy hulle op. En dan draai jy hulle mos 'n entjie totdat hulle weer wil probeer. Miskien is vanaand die aand wat jy voel dat die Here jou net 'n slag 'n bietjie optel en vir jou sê, kom ek laat jou gou weer bykom. Kom ek laat jou net voel dat jy nie te ver agter raak nie. So kom ons sing hierdie laaste lied. Soos 'n wildsbok wat smag na water, so smag ons om deur die Here opgetel te word. So smag ons na hom as ons bron van krag. Kom ons sing dit sommer 2 maal. Lied nommer 163. Thank you.
Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, as ons vanaand hier by mekaar is, wil ons dit onomwonde bely, dat daar in ons harte 'n verlange is, om presies hier te wees. Here, voor ons lê 'n onbekende week, en soos ander sondaande, wonder ons dalk tog wat hierdie week vir ons gaan inhou. Ons is soos mense wat bagasie moet pak, gereedskap moet pak, en ons weet nie wat die lewe vir ons inhou nie. Dis waarom ons in u voetspore wil volg, Here. Dis waarom ons die behoefte het om te weet dat u ten minste voor ons uitgeloop het. En niks kan u onverhoeds betrap nie. En daarom is ons so dankbaar, Here, dat ons donderdag aan kon hoor dat u ons ken. Ja, dat u voor ons geboorte al die pad geken het wat u met ons gaan loop, ongeag die keuses wat ons maak. En daarom bely ons, Here, ons voel veilig by u. Maar Here, dit mag wees dat hierdie week vir sommige ten minste groot uitdagings inhou. Here, ons wil uitdagings verstaan. En ons het nie die afgelope week die uitdagings wat ons gehad het verstaan nie. Daarom kom ons vanaand na u toe. En ons vra, Here, help ons. Help ons om met u oë te kyk na dit wat vir ons voor lê. Nie soseer die vreugdes nie, maar juist die teleurstellings, juist die ellende. Dankie, Here, dat u hier is en dat u met ons praat. Amen. Vriende, julle weet, ons het vanoggend ten Andrei se doop beleef. Ek hoop die Here het met jou gepraat deur die doop. Ek hoop jy het sommer so 'n bietjie teruggedink aan jou eie kinders of dalk jou kleinkinders se doop. Miskien dalk selfs jou eie doop. Nie veel daarvan onthou nie. Ek sê altyd, ek kan met 'n mate van veiligheid sê, ek weet die dominee het 'n swart pak en 'n wit das aangehad en ek dink amper hy het nog getoga aangehad in 1971. Maar dis ook dit. Kan nie die teks onthou nie. Kan nie onthou dat hy my gevra het om te antwoord nie, want God verwag nie van my en van jou 'n antwoord as hy vir ons sê, ek wil jou God wees. Ek onthou goed die oggend wat ek daarop geantwoord het, ek wat 1988 belydenis van geloof afgelê. Ek hoop eintlik dat elkeen van ons vanaand 'n storie het waarmee ons die wêreld kan gaan verander môre. Ek hoop so. Want die vraag wat ons gaan kry waarskynlik môre is: waar kom elende vandaan? En dis ironies dat veral die ongelowige wêreld so graag wil weet waar kom elende vandaan. Ek kom agter, julle miskien nou ook, in die media is daar nou al reeds 'n gesprek aan die gang. Kan ek amper sê die aanvanklike simpatie en trauma in die media oor dit wat in George gebeur het, het nou plek gemaak vir wie se skuld is. Dit is half op een of ander manier altyd waar ons eindig as dit gaan oor elende. Wie se skuld is dit? Seker een van die mees komiese goed wat ek ooit gelees het, het ek 'n paar jaar gelede gelees. Nou lyk my in Amerika kan jy min of meer enige iemand vir enige iets hof toe vat. Ek vermoed maar dat
ek was ons nou nog nooit daar nie, maar ek vermoed maar dat die prokureurs waarschijnlijk verniet werk, totdat hulle iets uit die eis uit kan kry, want het is onmoontlik dat hulle nie, jy weet, die hele tyd verniet in die hof sal wees, want allemaal vat allemaal hof toe. Ek lees, een jaar of drie terug, een berigie van een vrou, as ek reg onthou was het in Florida, wat vir Garmin, die groot GPS-maatskappy, hof toe sleep, luister nou mooi, omdat sy in 'n boom vasgery het, wat deur die wind oor die pad gewaai is, oomblikke voordat sy daar gekom het. En die GPS het haar nie gewaarsku. Nou ek het met groot spoed deur die artikel gelees, want ek wil probeer agterkom hoe intelligent is die besluite wat die Amerikaners neem. En die Amerikaanse hof het genadiglik vir haar gesê, het jy die boom gesien, ja, nou maar dan moes jy gereageer. Nee? So wie se skuld is dit? Nie as die boom omval, maar as jy in hom vasry. Mevrou, jy moes net gekyk het, en nie gewag het, laat die stemmetjie vir jou sê, pas op vir die boom. Ek wil een stelling waag om te sê, ek dink hoe gelowige mense op elende reageer, en hoe ongelowige mense op elende reageer, verskil van mekaar. En ek sê dit gegrond op die reaksie wat die mens baie keer hoor by ons kennelik ongelowige mense, wat onmiddellik vir God in die spervuur plaas. Wat half onmiddellik sê, wacht 'n bietjie, maar dan is God nie almagtig nie, of hy is nie alomteenwoordig nie, of hy gee nie om nie. Nou die, my collega gebruik ons graag so nou en dan 'n Griekse woord, hy sê, dit is belangrik dat julle dan weet, ons het iets geleer. Nou, die theologiese woord wat ek wil gebruik, dat julle daarom achterkom, ek onthou nog iets van wat ek geleer het, is die vraagstuk rondom Godse almag en liefde, noem hulle die Theodicee vraagstuk, jy hoef dit nie te onthou. Maar dis die vraagstuk. So, wat het in kort beteken is, God is almagtig en God is volmaak God van liefde. So as daar 'n krisis is, as daar iemand te sterwe kom, dan is die vraag, die twee balanceerpunte, as God almagtig was, dan het hierdie persoon nie gesterf nie. So dan vra, maar as God het God van liefde was, het hierdie persoon nie gesterf nie. Maar nou is die persoon, het nou gesterf. So is God nou nie almagtig nie, of is hy nie God van liefde nie? Kom julle agter, ons is baie naby aan wat was eerste, die hoender of die eier. Vir die eenvoudige rede, dat God self nie hou by hierdie balanceertoertjie nie. Want as een almagtige God, kon hy in een split sekonde vir Jesus van die kruis afgehaal. Op enige stadium, ek wil hê, jy moet mooi dink daaroor, op enige stadium, van Getsemane af, waarby ons môre aand kom, van Getsemane af, waar Jesus gevra het, Vader, as het moontlik is, laat hierdie beker by my verby gaan, kon God in een split sekonde alles verander. Hy kon het in die tuin gedoen het, hy kon het in die binnenhof gedoen het, hy kon het voor Pilatus gedoen het, hy kon het gedoen het waar Jesus gegeesel is, hy kon het op die Via Dolorosa gedoen het, toe Jesus sy kruis moes dra, hy kon het aan die kruis gedoen het. Hy is almagtig. Maar hy is ook volmaak, God van liefde. En daarom laat sterf hy Jesus, want dit is die enigste manier hoe ek en jy vanavond gered kon wees. As dit nie gebeur het, was ons nie vanavond hier nie, dan was daar geen sin daarin om kerk te hou nie, dan ons geleef, soos wat hulle destijds in die Franse lewe revolusie gesê het, eet en drink, want môre is ons dood. Die spulpunt is, een almagtige God sê, ek is bereid om my seun te laat sterf, sy almag kom uiteindelik na vore, wanneer hy Jesus uit die dood opwek. Maar die hartseer en die pyn is daar, want hy het ons lief, en hy weet, dis al hoe ons gered kan word.
So op die vraag, kom daar soms, en ek het doelbewus die woord soms ingesit, want daar is ook hierdie spanningslijn, dat mense kan dink, daar kom altyd iets goeds uit ellende. Ek kan maar eerlik vanavond vir julle sê, ek is ook nie daarvan oortuig nie. Ons was 6 maande in die bediening, ek het al die story vertel, toe 6-jarige dogtertjie op papa se skoot sterf, daar waar ons saam met ouma en opa en hulle in die sitkamer sit. Ek is jammer, maar niemand gaan my oortuig dat daar iets goeds uitgekom het. Nie alle elende, nie alle swaar kry, bring iets goeds voor. So hoe nou? Dit wil vir my voorkom, asof die heel belangrike ding, en daarby gaan ons nou nog in die week kom, die belangrikste ding wat ek en jy moet aan vasthou, is dat God in ons swaar kry by ons is. En die verhaal wat ons vanavond lees, wat eintlik 'n goeie einde het, is eintlik die getuienis van die feit dat God in ons swaar kry die heeltyd by ons is. In sy almag kan daar iets goeds uitkom, en in sy almag kom daar soms net nie iets goeds daar uit nie, maar hy los ons nie. So, wie se story lees ons? Ons kon baie stories gelees het, maar ek dink Josef se story is een van die bekendes wat ons op 'n manier help. So, ons lees daar in Genesis 45, nou as jy nou vanavond een tydjie het, terwyl jy nou die heel middag lê en slaap het, het jy tyd. Vat gou vanavond jou Bybel, dan begin lees jy net gou by Genesis 37, en dan lees jy net tot Genesis 48. Dis korter as die 7e laan episode. Maar dit is 'n ongelooflike mooi story. Ons vergeet die goed. Of ons onthou dit wat ons vir ons kinders in die kinderbybel gelees het. Maar dis 'n ongelooflike story. Ons vang die story vanaand in Genesis 45, waar Josef se broers het nou al kom koring gehaal, en hulle is terug, en hulle het weer gekom, en hulle is terug, en hulle het vir Benjamin saamgebring. Nou is hulle weg daar met Josef se beker in Benjamin se sak. Nou het hulle teruggekom. En nou weet julle, teen hierdie tyd is hulle nou bitter bang. Hulle weet nie wat nou hier gaan gebeur. En dis nou waar hoofstuk 45 begin. Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien nie. Hy het hulle almal beveel om van hom af weg te gaan. En daar was van die wat hom gedien het, nie een by hom toe hy hom aan sy broers bekend gemaak het. Hy het so hard gehuil dat die Egiptenaars en die mense in die Farao'se paleis dit gehoor het. Toe sê Josef vir sy broers, ek is Josef, leef pa werklik nog? Sy broers kon hom nie antwoord nie. Hulle was te bang vir hom. Maar hy het vir hulle gesê, kom na my toe. En toe hulle nader kom, sê hy, ek is julle broer, Josef. Julle het my verkoop, en ek is Egipte toe gebring, maar julle moet nie nou sleg voel of bang wees omdat julle my verkoop het. Want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Dit is nou maar die 2de jaar van die hongersnood in die land. Daar lê nog 5 jaar voor waarin daar nie geploeg of geoes sal word nie. God het my voor julle uitgestuur om vir julle 'n oorblyfsel in hierdie land te laat oorbly, om julle aan die lewe te hou en sodat baie aan die dood kan ontkom. Dis nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Hy het my laat aanstel as die Farao se raadgewer en as bevelhebber oor sy huis en as regeerder oor die hele Egipte. Gaan dadelik na pa toe en sê vir hom, so sê pa se seun Josef, God het my aangestel as regeerder oor die hele Egipte. Kom na my toe. Moenie talm nie. Kom bly in die Goshenstreek. Dan is pa naby my. Pa en pa se seuns en kleinseuns, die kleinvee en die grootvee en alles wat pa besit. Ek sal vir pa daar onderhou, want daar lê nog 5 jaar hongersnood voor. So sal pa nie verarm nie. Pa en pa se familie en almal by pa. Julle sien self, en my broer Benjamin sien dit ook, dis ek wat met julle praat.
Julle moet dit, julle moet vir pa vertel van al my mag hier in Egypte en van alles wat julle gesien het. Maak gou en bring vir pa hierheen. Wat 'n storie. As jy nou vanaand tyd het en jy gaan lees die storie, sal jy onmiddellik agterkom. As hulle ooit 'n seepie moet maak van hierdie storie, sal dit waarskynlik 'n topverkoper wees, want al die elemente is daar. Ek bedoel, daar is verraad, daar is spogtery, daar is agterbaksheid, daar is verleiding, daar is dreigende oorspel, daar is selfsug, daar is 'n ongelooflike klomp leuns. Aangrypend. En as mense hierdie dinge alles in ag neem, dan wil jy onmiddellik saam met die res van die wêreld vra, nou wat nou? Wie se skuld is dit? Dit moet mos iemand se skuld wees. Ek wil, is dit Josef se broers? Hy sê nou, hulle hoef nie sleg te voel nie, so eintlik voel hy miskien tot 'n mate, dit is hulle skuld. Maar wat van hom? Ek bedoel, as die storie gaan lees, kom ons agter, hy was taamlik vermakerig met sy kamerjas, daar tussen hulle, nee, so daar was 'n rede hoekom hulle oor hom gevoel het soos hulle oor hom gevoel het. Wat van sy pa? As dit in 2024 gebeur het, het almal dadelik gesê dit moet sy pa wees, nee, want dit moes steeds daar al die foute van die uitdagingkies van die kinders moet die ouers se skuld wees. So dit moet sy pa se skuld wees wat hom voorgetrek het. Of wat van die slawehandelaars? Hulle het mos geweet hy's 'n minderjarige. Hulle kan hom mos nie net ontvoer het nie. Of wat van Potifa wat 'n minderjarige laat werk of sy vrou wat ja, sy's 'n storie op haar eie. Wat van die skinker? Dit val my altyd op dat die skinker net 2 jaar gewag het voordat hy vir die Farao gesê het van Josef. Jy sal nou dink, die ou wat elke oggend vir die Farao sy glasie wyn moet aangee, sal elke oggend daaraan dink, ja, as dit nie vir Josef was, was ek hier, hy vergeet vir hom 2 jaar. Het hy nie skuld nie. Vriende, dan lyk het vir my, kom jy op 'n punt, en Josef help ons daarmee om te sê, dit maak eintlik die saak wie se skuld dit is nie. Want 'n onverklaarbaar almagtige God is in staat om die goeie dinge in iemand se lewe en die hartseer dinge in iemand se lewe te gebruik sodat sy wil geskied. Ek is gou 'n oomblik terug by Jesus. Die verskriklike lyding van Jesus het vir my en vir jou die lewe gegee. Dis wat Josef verstaan. Ek bedoel, die gevangenis waarin hy was, ek weet, ons sê deesdae, die gevangenis lyk waarskynlik na 'n lekker plek waar mense KFC eet en TV kyk en regte het en selfs aan die verkiesing mag deelneem. Maar ek dink nog steeds dit is 'n lekker plekkie, maar dit weet ek, dat in Egipte wou jy definitief nie in 'n gevangenis wees. Daar was nie KFC nie. En daar was nie DSTV. So jy wou nie daar gewees het. Josef sê, julle het my verkoop, maar eintlik was dit nie julle nie. God het my vooruitgestuur. Om nie net julle nie, maar eintlik die mensdom te red. Die ongelowige mens sê, dis God se skuld, ek kan nie langer in God glo nie. Maar dit lyk vir my die gelowige sê, God is so almagtig, dat soms my grootste hartseer 'n geleentheid word vir iets niets. En ek dink dis uiteindelik waar die verskil lê tussen of jy die Here aanbid en of jy hom nie aanbid nie. Daardie begrip, daardie verstaan dat hy almagtig is
Nou wil ek myself in 'n sekere sin onderbreek, en ek het dit net nou gesê, maar ek voel ek moet dit weer sê. Onthou net, Josef se storie kan nooit vir ons sê, alle elende het 'n mooi einde nie. Dit kan nie. Ons weet dit, ons voel dit aan ons eie lyf. Alle elende eindig nie goed. Alle elende is nie een of ander dieper liggende ontdekking wat ons nog moet maak. Moenie laat ons hier uitgaan in 'n wêreld in en vir mense in hulle hartseer gaan sê, ag weet jy, hou net 'n bietjie vas, jy sal nog agterkom, dit is vir die beste. Dit is nie so nie. Maar dit lyk vir my asof God juis sy almag aan my en jou kom demonstreer deur twee dinge vir ons te sê. Die eerste is, ek is by jou in jou nood. As jy die Josef, en dis kom ek julle uitnooi om die verhaal te gaan lees, as jy die verhaal van Josef kan lees, dan is daar so fyn geplaaste leidraad hier en daar, dat die Here by hom was. Net so terloops. Ten spyte van die hartseer wat hy beleef het, ten spyte van die pyn en die ongemak, net elke keer hierdie bevestiging, die Here is by hom. Vriende, 'n goeie uitslag is nie nodig om vir my en vir jou te laat besef, die Here is by ons. Luister mooi, 'n goeie uitslag is nie nodig dat ons besef die Here is by ons nie. Ons kan die Here op sy woord neem dat hy by ons is. Dat niks ons uit sy hand kan ruk nie. Vrydag aand wat kom se tema. Ek dink die tweede ding is dat die Here ons tog uitnooi om te sê, help mense deur hulle trauma, help hulle deur hulle hartseer, want dit is so dat dit soms 'n goeie einde het. 'n Einde het wat uiteindelik tot eer van die Here is. As jy dit dalk gelees het, die een van die oorlewendes van die George ramp sê skrywe word aangehaal in die berig dat hy sê hy is dankbaar dat hy lewe, maar aan die ander kant voel hy sleg teenoor hulle wat nie lewe nie. Dis die mense wat ons uiteindelik moet help om te sê, daar op 'n onverklaarbare manier, kies God dat sommige bly leef en ander nie. En as jy 'n tweede kans kry, maak die beste van 'n tweede kans. Sien dit, die God wat ek en jy aanbid, is almagtig. En ek dink dit is juis in ons nie verstaan van swaar kry. In ons onverklaarbaarheid van swaar kry wat ons duidelik gekonfronteer word juis met die almag van God. Ek en jy sou heel waarskynlik nooit wil hê dat ons kinders moet seer kry. Né? Dis wat ouers doen. In sy wysheid sê God, ek wat die toekoms ken, weet waar ek ook soms elende en hartseer kan gebruik om my kinders nader aan my te bring. Josef sê, dis nie julle nie, maar dis God wat met my die pad geloop het tot hier, omdat God se wil uiteindelik in my lewe seëvier. God se wil is ook besig om in my en jou lewe te seëvier. Dit mag wees dat dit met pyn gepaard gaan. Dit mag heel waarskynlik wees dat ons dit nooit kan uitredeneer nie. Ek het dit by geleentheid al gesê, as ek sommer net dink aan my eie pa,
wat oorlede is, aan my skoonouers wat oorlede is. Daar's nie een of ander diep les wat ek daaruit moet leer nie. As jy nou wil, kan jy die les leer, maak die beste van elke geleentheid, as jy dit wil forceer. Daar's nie een of ander diep les nie. Ons was nooit veronderstel om vir altyd te lewe nie. Maar dit weet ek, dat in die dae na hulle gesterf het, was ek diep bewus van God se teenwoordigheid. Dit was nie sy afwesigheid wat dit veroorsaak het nie. Dit was nie omdat hy my een of ander iets wou leer, dat dit gebeur het nie. 'N onverklaarbare, almagtige God loop met my en met jou die pad. En as ons vanaand aan die einde van die dag kom en ons kyk terug, dan sê ons, Here, die dag was lekker, die dag was sleg, die dag was goed, die dag was deur mekaar. Maar dit weet ek, U was in beheer. As ek reg onthou, was het einde 2017, wat ons die gebedsbijeenkomst, die biddag vir reën, gehou het daar op die rugbyveld. Ek dink julle sal dit nog onthou. Dit was die tweede een wat ons gehou het. Ons het die skole genooi, ons het die gemeenskap genooi, die koud lorry het gekom. Ek onthou nog hoe ek en Jan Fourie daar op die lorry gestaan het en net sommer so probeer tel het. Ons het so tussen 7 en 8000 mense, skoolkinders inkluis, het ons daar getel gekry. En na die tyd, toe allemaal so beginne terugstap en die kinders terugstap en die karre begin ry weg, toe onthou ek so goed, en ek moet het bely teenoor julle, ek staan op die lorry en ek sê vir die Here, Here, as jy dit nou laat reën, kan jy dink wat het vir hierdie mense se geloof sal beteken? Dit het nie 'n druppel daai dag gereën nie. Vriende, toe ek met hierdie tema besig is, toe besef ek, as dit daai dag een druppel gereën het, dan het ek vir myself gesê, well done, Anton. Dan het oor my gegaan. Sorry, nou stel ek julle dalk diep teleur, maar dit sou oor my gegaan het. In sy almag het die Here vir ons reën gegee, paar weke later, toe reën het, toe juig ons, die Here het voorsien. Maar as dit dan nou so moet wees, dat daai dag daar nie 'n druppel reën geval het nie, sodat ten minste ek nie verwaand is oor hierdie pragtige bijeenkoms wat ons ter ere van die Here gehou het nie, dan het die Here in sy almag goed besluit. Kom ons gaan lewe in God se teenwoordigheid. Kom ons gaan haal die lesse uit die ellende wat nodig is om uit te haal en kom ons treur oor die ander ellende wat nie sin maak nie, maar deel is van ons werklikheid. En terwyl ons dit doen, kom ons bid saam met mense in hulle hartseer, dat hulle God se teenwoordigheid sal ervaar. Nie God sal probeer verstaan nie, dat hulle God se teenwoordigheid sal beleef. Soms kom daar iets goed uit ellende, en soms nie. Ons aanbid 'n onverklaarbaar almagtige God. Hemelse Vader, dankie dat U God is. Dankie Here dat ons U nie hoef te verstaan
sodat u God kan wees nie. Vanaand, Here, sit ons elkeen hier met ons eie gedagtes, met ons eie vreugde, maar ook ons eie hartseer. Ja, Here, dalk wil ons soos Moses u naam hê, sodat ons u kan beheer. Dalk wil ons u verstaan, sodat ons kan weet hoe ons u meer nuttig kan gebruik. Maar Here, u is net groter. U almag is net meer almagtig as enig iets wat ons kan bedink of kan sê. En daarom, Here, help ons om in u teenwoordigheid te lewe en die lewe as geskenk te ontvang. Help ons om te onthou dat in moeilike tye is u by ons, net soos wat in die vreugdevolle tye u deel is van ons lewe. Help ons, Here, om ons storie te vertel, as dit vir iemand hoop kan gee. Maar help ons om stil te bly, soos Job se vriende net moes stil bly en nie probeer om u te verduidelik of ellende te verduidelik. Dankie dat u ons God is, Here, en dankie dat ek elkeen wat vanaand hier sit aan u kan opdra in die gebed dat u met ons sal wees in hierdie week. Dat ons diep, diep bewus sal wees van u teenwoordigheid en u onuitspreeklike liefde vir elkeen van ons. Amen. Vriende, ons gaan afsluit met ons themalied terwyl die musiekbediening vorentoe kom. Net gou so 'n bietjie die nuus. Na vanoggend se deurkollekte, wonderlik, ons trek by 109 Bybels, die ekwivalent van R10,000, so baie dankie vir almal wat reeds 'n bydrae gemaak het. Dan, daar is heerlike sop en broodjies by die kleinsaal, Santana Blok het dit vir ons gemaak, so ek wil julle regtig uitnooi, daar is nou geen rede vir jou om te gaan kyk of die ry by KFC lank is nie, kry sommer vir jou hier 'n soppie. Lekker soppie, kan nie dink, julle kan ook nie glo dat ek sop adverteer nie, maar ek doen, so gaan kryf julle soppie, môre aand het ek nou nog niks van gehoor nie, maar ons sal môre aand kyk of daar dalk iets gebeur het. Ons thema môre aand, ek het daarna verwys, Jesus se bede, as dit u wil is, laat die beker by my verbygaan. Daar's ander verhale ook waarby ons kon stil gestaan het, om juist hierdie vraag te probeer antwoord, help dit om te bid. Ek dink die kort antwoord is verseker. Maar kom môre aand, is die begin van die kinderpinkster ook môre aand, bring die kinders na die saal toe. Dan gaan ek nou maar elke aand herinner aan die teelepel ete. Ek wil nou amper so half en half sê, ek sal toch by met Johan, jy is hier, wil jy nie 'n paar kaartjies dalk in die aande saambring, as dit nie te veel moeite is, as dit moontlik is, dan kan die mense dalk somme van die lepeltjie ete, teelepel ete hier ook kry. So kom ons probeer dit, ons kyk of ons dit ook kan doen. Maar nou moet jy net onthou, moet nou nie jou goed laat die mekaar raak, moet nie jou Bybel geld vat vir die teelepel ete, of jou sop geld vat vir die, jy kan seker nog jou sop geld vat vir die Bybels, maar jy gaan verskriklik swybrand kry as jy jou Bybel geld vat vir die sop. So, moet nou nie die goed laat die mekaar raak. Ok, dan, jylle het vanoggend die siekes gesien, toe ek uit die kerk uitgaan, het ek die tyding gekry dat oom Erik so rondom 10:00 oorlede is. So kom ons dink aan Tannie Rita en ook die rest van die familie. Ons het tentatief of Vrydag of Saterdag sal sy gedenkdiens wees, maar kom ons dink regtig dan ook aan hulle.
Vriende, ons sluit af met ons thema lied, as ek die hemel aanskou. As ek die hemel aanskou, die werke van die vingers van die sterre aanskou, dan voel ek so gering. Wat is die mens dan dat die aan hom dink? Wat is die mens dan dat die na op ons sien? Die laat ons eers oor die werk, die werke van die hande, dis aan ons onderwerp. Die see, die lucht, die lande, wat is die mens dan dat die aan hom dink? Jy moet 'n lieflike aand hê, geniet die soppie en dan sien ons mekaar môre aand weer.